Ek groet jou vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons wil graag die Here loof, eer en prys weer eens vanoggend vir die voorreg om 'n bietjie brood te kan breek, om hom al die lof en eer te gee as die enigste God, waardige God, skepper van hemel en aarde. Daar's niks, daar's niemand anders soos hy nie. Ons prys hom vir die voorreg om deel van hierdie splinternuwe dag te kan wees en ook hierdie woord te kan deel vanoggend. Wat die Here natuurlik weer eens op my hart kom lê, dis wysheid, dis insig wat die Here gee vir my om vir julle te gee om ook te groei en te leer in julle en nie te stagneer in julle geloof nie, om regtig te groei. En ongelukkig baie mense drink nog melk in hulle geloof, hulle eet nie vleise geloof nie. En dis hoekom ons hierdie leerstellings maak, want dit leer jou, dit vermaan jou, dit versterk jou om te groei en deur God se oë na die wêreld te kyk, nie net vleeslikie, maar ook geestelik, baie, baie belangrik. Ek wil graag vandag waardevolle wysheid en raad met julle deel, hoe om op te tree met mense wat laster. Ek wil jou graag uitnooi vir oggend om vir jou 'n lekker koppie koffie te maak en 'n koppie tee, jou Bybel nader te skuif, 'n notaboek, potlood, wat jy kan neerskryf wat ek vir oggend op die tafel sit. Ek wil vandag vir julle sê, hoe nader ons beweeg aan Jesus Christus se wederkoms, hoe meer sal lastering teenoor Jesus Christus, teenoor God die Vader, Seun en Heilige Gees, hoe kan ek sê, plaasvind. Dit sal al meer en meer word, want die Satan het mak geword, verstaan jy? En ja, sy hele doel op aarde is om van ons geloof en ons God te bespotting te maak, om vir almal te wys hoe goed hy is. Maar jy moet in jou hart en jou gees altyd onthou dat ons beklei 'n onsigbare vyand. 'N onsigbare vyand wat in die hemel was, 'n onsigbare vyand wat vir God ken, 'n onsigbare vyand wat hom so hoog en arrogant ag om hom te probeer bo God plaas het. Hy wil beter as God gewees het en hy het in opstand en hoogmoed gekom. Hy wil nie onder God se gesag nie knie buig nie. En God het vir hom en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp geestelik, en hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En ja, my vriend en vir die landsgenoot, broer en suster in die Here Jesus Christus, hulle is tussen ons, hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek, en ons moet dit nie toelaat nie, maar ons moet ook kan groei in ons geloof en die wêreld geestelik en vleeslik kan benader. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Dan sê hulle vir my, nee, ek kan nie die Heilige Gees sien nie. Dan sê ek vir hulle, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Maar ek kan almal 100% verseker dat Satan en sy bose magte natuurlike realiteit is. En hy kan jou natuurlik geestelik aanval hier buite, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Dit waar moorde en verkrachtings en verdrukking en diefstal en al daai sondes vandaan kom, is maar net Satan wat geestelik deur mense manifesteer. En dis baie belangrik dat ons 'n boom aan sy vrugte sal ken. Maar ja, ons kyk vandag, ek wil vandag vir julle sê dat as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk as jy 'n Christen is, en natuurlik Satan en die anti-kris se koninkryk, die bose magte hier buitekant se koninkryk, en hulle staan geestelik lynreg teenoor mekaar. En dit is waaroor alles gaan. Onthou, God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid en in waarheid kan aanbid. Verstaan jy? Alles hier buite gaan oor gees, my liewe broer en suster. Alles gaan oor die siele van die mens. Dit waaroor alles gaan hier buite. Nou dit is vir my baie, baie belangrik. As ons kyk na hierdie foto's wat ek deel, is dit laat 'n mens baie ongemaklik voel. 'n mens voel die seer en 'n mens voel die pyn en die vernedering en aan die een kant wil ek ook vandag vir jou sê dat as jy kyk na hierdie foto's, hoe mense 'n bespotting van Jesus Christus maak, veral hierdie meisiekind wat op die einde van die dag 'n bespotting van die drie enige God maak, wil ek vandag vir jou sê, het ek in my gees en my hart, natuurlik kom mense in opstand, dis jou geloof, jy rebelleer daaroor, jy dit disrespekvol teenoor jou God en teenoor ons Christene, teenoor ons geloof. Maar dan wil ek ook vandag vir jou sê, 'n mens moet dit amper verwag, want Jesus het vir ons kom vermaan en leer in die Bybel, hoe sal die eindtye lyk?
En ons besef en ons weet, as die woorde van Jesus Christus in Matteus 24, 25 en al die ander evangelieboeke nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. En aan die een kant wil ek vandag vir jou sê, ja, mense is teleurgesteld, die mense hou nie daarvan as jou geloof aangeval word nie. En dan moet ek sê, aan die ander kant het ek eintlik 'n jammerte vir hierdie meisiekind, want sy is geestelik so blind en doof en op die einde van die dag misbruik Satan haar as 'n vesting om hy misbruik haar as 'n vesting om al sy vuil werkie buite te doen, maar die wysheid en die kennis wat God vir my kom leer het in die laaste 8.5-9 jaar, gaan ek natuurlik vandag met almal van julle deel hoe die Here my geleer het, hoe hy my vermaan het en hoe die Bybel uitstaan, hoe jy die Bybel as fondament, riglyn en kompas in jou lewe gebruik. Maar ek kan vandag vir julle sê, ek het al baie in my lewe geleer en ek gaan graag, dis so belangrik as ons kyk na hierdie meisiekind, as mense vir my vra, Koert, as hierdie meisiekind byvoorbeeld op jou pad kom, hoe sal jy hierdie meisiekind hanteer? Hoe gaan jy met haar praat? Hoe gaan jy optree? En dis baie, baie belangrik, nee, dat ons sal vas staan en op die woord van God staan. Dis verskriklik belangrik. En ek wil vandag vir julle die woord gee wat die Here vir my gee om vandag vir julle te lees. Matteus 12, 31 tot 32 sê die woord van God. Daarom sê ek vir julle, dis Jesus Christus wat hier praat. Elke sonde en lastering kan die mens vergewe word, maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand iets teen die Seun van die mens sê, kan het hom vergewe word. Maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, kan het hom nie vergewe word nie. Nie in hierdie bedeling nie, en ook nie in die toekomstige nie. Baie, baie belangrik. Dis die woorde, dis die skrif wat hard en duidelik. Dit is ons fondament, riglyn en kompas. Dit sê vir ons, op wat bou ons. Verstaan, Jesus het die fondamente gelê, hy het spore getrap waarin ons volg, en ons stof net die woord af, ons breek die woord op, en ons bring hierdie woord natuurlik na die tafel toe. Dit sê vir ons, dat enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, maar kom ek leer vir julle vandag hoe die Here vir my kom leer. As hy meisiekind op my pad kom, hoe gaan ek hanteer? Hoe gaan ek enige persoon wat homself so hoog ag om of hom so belangrik ag om nie net vir Jesus Christus te laster nie, maar ook ons God om die Heilige Gees te laster. Wat verwag die Here? Wat het die Here my kom leer? Nou, die oordeelstraf en vergelding, dis verskriklik baie belangrik. Ons as Christene moet met wysheid kan praat en optree. Die woord sê dis wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy, maar ons moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie, want hy sal self dink jy's ook een. Verstaan, jy moet dink voor jy praat, dink voor jy optree, altyd met wysheid en insig. En op die einde van die dag gaan dit natuurlik nie oor jou opinie of oor my opinie of oor ander mense se opinie of oor Satan se opinie. Alles gaan oor die Heilige Gees opinie. Dit waar die stem van die Heilige Gees 'n absolute ankerrol in 'n mens se lewe speel. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En dis absoluut die waarheid. My liewe broer, suster, landsgenoot, vriend en vriendin, ek het al baie in my lewe my eie gevolgtrekkings gemaak oor sekere situasies. En ek kan vandag sê, as ek nie na die stem van die Heilige Gees geluister het, ek heel moontlik noord geloop en eintlik wil God my oë sê. En ek kan vandag vir jou sê, daar was tye wat ek in verbasing net stil geraak het en nie kon glo wat ek deur my oë sien en deur my ore hoor en die krag van God wat ek ervaar en beleef het in my lewe nie. Maar ek wil dit graag vanoggend met julle deel. Ek wil nie baie tyd mors nie. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom natuurlik die Here toe. Dit kom nie jou toe nie. Dit kom nie daai mense toe nie. Dit kom nie Satan toe nie. Dit kom geen ander mens op aarde of hemelliggaam op aarde toe nie. Dit kom God ons Vader toe. Verstaan jy? Die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. En die woord wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig wat uit my mond toe uitkom, is natuurlik Deuteronomium 32 vers 35 en 36. Ek lees dit vir julle. Ek straf en ek vergeld op die dag as hulle voete gly. Die dag van hulle ondergang is naby. Wat oor hulle besluit is, kom gou. Die Here behartig die saak van sy volk. Die Here ontferm hom oor sy dienaars, want hy sien hulle krag het ingegee. Dit is klaar met hulle almal. Dan gee die Here ook vir my Psalms 135 vers 14. Die Here behartig die regsaak van sy volk, hy ontferm hom oor sy dienaars. En dan 'n baie bekende skrif, Hebreërs 10 vers 30 en 31. Daar staan geskrywe, ons weet tog wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf
Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Baie, baie belangrik. Ek het dit, as so meiskind op my pad kom natuurlik, die eerste ding wat ek vir haar doen, is om ons moet deur God se oë kan besef en weet, dat as jy jou Bybel nadeskryf, dat ons God, die skepper is van hemel aarde, ons God het alles en almal geskape, elke korreltjie sand, elke blom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daar, op die hemel alles daarbo, elke mens, elke dier het ons God geskape, ons God het die mens as beeld van God geskape, en die Heer het gesê, dit is goed, so baie, baie belangrik, ek bou op die fondamente van wat die Bybel vir my sê, die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer, en ek staan op die fondamente van die woord, wat ek hierdie meiskind, of enige persoon wat so laster teenoor Jesus Christus, of teenoor ons Vader, sit ek natuurlik voor die Vader neer, en ek sê, Vader, sien u hierdie skepingswerk, u het hom geskape, volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, en ek bid, en ek pleit vandag by u, vir hierdie persoon, dat u wil sal geskiet, nie Koert se wil, of Satan se wil, of ander mense se wil nie, maar dat u wil, en u wil, oor hierdie meisiekind, of oor hierdie vrou, of oor hierdie man, of hierdie jong seun sal geskiet, ek pleit by Here, vergewe haar Here, want sy weet nie wat sy doen nie, sy is totaal en al, in geestelike gevangeneskap vastgevang, baie, baie belangrik, Jesus het ons kom leer om deur God se oë na hierdie wêreld te kyk. Jesus was geklap, gespoeg, gelaster, doringkroon op sy kop geplaas. Sy kleer is van hom afgeloot. Hy is suurwyn gegee om in sy mond om te drink. Hy is met 'n spies in die sy gesteek. Hy is teen 'n kruis vasgeslaan en hulle het hom bespot en uitgelag. En op die einde van die dag valse getuienis teen hom probeer inbring, en sy eie mense op die einde van die dag het hom doodgemaak. Jesus is gekruisig, hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het, en deur wie? Deur sy eie mense. En dit is baie belangrik dat ons sal verstaan en kyk hoe Jesus opgetree het deur die wat sy val gesoek het, die wat gate gegrou het vir hom, die wat toue gespan het vir hom om te val. Aan die kruis, voor hy gesterf het hy uitgeroep, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoekom het Jesus dit gesê? Want hulle was totaal en al in gevangeneskap vastgevang. Satan het hulle blind en doof gemaak, en Satan het hulle, onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, Satan het hulle misbruik as vestings, om al sy vuil werk te doen, en daai deure, waar daai geestelike deure ook al oop is, of het deur die bloedlyne kom, en of het deur die persoon sy eie sonde, wat hy op aarde doen, geskiet, wat Satan geestelike regte oor sy siel en sy gees kry, is alles natuurlik in die hand van God, is die stem van die Heilige Gees wat ons lei in waarheid, om met so 'n persoon te kan werk, en te sien waar die probleme is, en dis hoe ek al vandag vir julle sê, die Heer het my geleer, dat, hoe kan ek sê, as jy oppervlakkig die Here aanbid en dien en melk drink in jou geloof en die vleis eet in jou geloof, sal jy nie die hart van Jesus Christus en die hart van God ken nie. En jy sal heel moontlik alles vleeslik kyk, in plaas van om met geestelik deur God se oë te kyk. En dis waar die Here my kom leer het, in Romeine 8 vers 5, wat die Here vir ons leer, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. As jy sterf vandag, waarheen wil jy gaan? Jy wil graag hemel toe gaan. Die plek waarheen jy wil gaan is in gees. Jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jy glo aan God wat op die troon toe sit. Is hy gees of is hy vlees? Hy is gees. Verstaan jy? As jy die Heilige Gees van God ontvang, ontvang jy die Heilige Gees. Is dit gees of vlees? Dis alles gees, verstaan jy? En dit is wat ons mense, ons kyk, ons lewe so in die wêreld, baie van ons geniet die wêreld, en ons verstaan nie die geestelike aspek nie, en ons wil glo in God die Vader, Seun, Heilige Gees, ons wil glo in die hemel, ons wil glo in die engele, daarvan kan ons praat, maar ons moet asseblief net nie praat van Satan, en al sy bose magte in die hel nie, as jy daarvan praat, is jy natuurlik vals, en jy verkondig dwaalleer, en verstaan jy, en jy is 'n valse profeet, jy weet hoe gaan mense aan, maar ek wil vandag vir jy sê, kom ek wys vandag vir julle, hoe die Here my kom leer, hoe die Here sy woord aan my openbaar, en ek het al in verbasing net stil gesit, dan kan ek nie glo wat ek deur my oë en my ore gesien het nie, maar ja, dit begin, as daai meisje, daai jong meisje op my pad kom, wat so bespotting van ons God maak, of van Jesus Christus maak,
Dan pleit ek vir die Here, vergewe haar Here, want sy weet nie wat sy doen nie. Sy is totaal en al in geestelike ketting vasgevang. Sy is in gevangenskap van die bose vasgevang. Waardeur dit ook al kom of deur haar bloedlyne kom wat sy in sonde ingebore is, wat Satan haar misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. En of dit deur haarself, deur haar eie swakheid en sonde is, kan nie die Heilige Gees natuurlik aan ons openbaar as so 'n meisiekind natuurlik op my pad kom. Maar ja, in hierdie geval die Here het my opgeroep en ek wil graag vir julle sê, die dag toe die Here my oproep op die 11de van die 11de 2013, het hy my geseën, hy het my bemagtig, my die gesag autoriteit gegee, my geseën met verskriklik baie geestelike gawes volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Maar toe hy my oproep, wat hy vir my sê, jy kan hierdie wêreld gewerk, nou gaan jy vir my werk, toe bestaaf en bevestig die Here dit met 3 skrifte. Vertaai, hy het my opgeroep in Jesaja 42 vers 1 tot 4, en as ons kyk na Lukas 4, 18, 19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3, staaf en bevestig dit, my roeping wat ek doen, wat die Here aan my geopenbaar het. En ek wil iets vir julle lees uit hierdie skrifte wat die Here my opgeroep het, en ek wil dit graag net kortweg vir julle verduidelik. Lukas 4, 18, 19, hoor die woord van die Here, wat sê die Here daar? Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan armes te verkondig. Luister daar mooi. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en te herstel van gesig vir blindes. Daai vrylating van gevangenes is mense wat geestelik vasgevang is, siel en gees. Hulle is in gevangenskap. Satan gebruik hulle, misbruik hulle as vesting op sy vou, om sy vuil werk te doen, en dan natuurlik die herstel van die gesig vir blindes. Dis mense wat geestelik blind en doof is vir die geesteswêreld, verstaan jy? Nou baie belangrik, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Dis verskriklik baie belangrik, daai skrifte is so diep, en dis een van die skrifte wat die Here gestaaf en bevestig het ook, en die bediening waarvoor God my opgeroep het, en dis maar waar bevryding vandaan kom, wat demone uit mense uitgedryf, wat mense wat in gevangenskap is, natuurlik verlos en vrygemaak word, iets wat natuurlik nie in ons kerke plaasvind nie. Dis hoekom 2 Korintiërs 7 vers 1 vir ons sê, ons moet geestelik en natuurlik vleeslik gesuiwer en gereinig word, en hierdie meisiekind wat God so laster en ons geloof so bespotlik maak, is natuurlik in die gevangenskap. Dis Satan wat haar misbruik as vesting om sy vuil werk te doen. Nog 'n skrif wat ek graag met julle wil staaf en bevestig wat my bediening aan betref, Jesaja 61 vers 1 tot 3, hoor gou hierso, ek lees dit vir julle. Die gees van die Here, dis die Heilige Gees, die gees van die Here my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer. En dan luister na die volgende stuk. Om vir die gevangenes vrylating aan te kondig. Die wat geestelik in gevangenskap vasgevang is. Vryheid vir die wat opgesluit is. Dis waaroor dit gaan. Om die wat opgesluit is, wat in die gevangenskap is van Satan en sy bose koninkryk, tot vrylating te roep en dit aan te kondig. Om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur, vertroos, die dag waarop hy vir die in Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Baie belangrik, so dit kom net weer op neer, dat mense wat in gevangenskap, dit is geestelike gevangenskap, dit is nie Pretoria sentraal gevangenis, wat moordenaars en verkragters, en die wat steel en daai tipe dinge opgesluit word, hierdie is alles geestelik, dit waar oor my werk gaan, dit waar oor bevryding gaan, dit is hoekom demone uit mense uitgedryf word, dit is hoekom ons kan sien, 'n boom word aan sy vrugte geken, as ons na hierdie meisiekind kyk, wat God so laster en van ons geloof is, bespot te maak, sy is in geestelike gevangenskap, en jy dink, jy sien daai meisiekind raak, dis nie dit, die Satan wat haar misbruik as vesting, om natuurlik sy vuil werk te doen, 'n boom word aan sy vrugte geken, en so kan ek kyk, die manier hoe sy praat, hoe sy optree, die manier hoe sy haarself ontbloot, en vir die wêreld sê, hier is ek, vertel vir my, is Jesus binne haar, of is Satan in haar?
Satan is natuurlik binne haar. Nou Jesaja 42 vers 1 tot 4 is my roeping wat God my opgeroep het, maar ek wil graag een versie net aan julle openbaar en dit is Jesaja 42 vers 3. 'N geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'N lampit wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is. En dit is hoe ek wil vandag vir jou sê, ek het self in my lewe baie foute gemaak voor ek tot bekering kom het en my hart vir die Here gegee het, maar God het nooit maar nooit sy rug op my gedraai nie. En so sal ek nooit maar nooit my rug op niks en niemand draai hier buite nie. Ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag vir my vra, hoe God, jy weet die Bybel sê God is grote genade, ryk aan barmhartigheid en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Nou wil ek vandag vir jou sê, hoe groot is God se genade? Wil jy weet, hoe groot is sy barmhartigheid werklik? Ek wil vandag vir julle sê, en ek praat God in die hemel is my getuie wat ek vandag vir julle vertel. God het my op 'n stadium, en baie van julle het miskien al hierdie verhaal of hierdie, hoe kan ek sê, getuienis geluister, maar ek wil dit vandag graag weer deel. Wat die Here my uitgestuur het na 'n klein dorpie toe in die Vrystaat om bevryding op 'n jong man te doen. Daai man het 2 kinders gehad en natuurlik ook 'n vrou, maar hy was totaal en al in gevangenskap. Maar God het vir my opdrag en toestemming gegee om bevryding op hierdie jong man te gaan doen. En weet julle wat, toe ek voor hom sit daai dag, sal dit in my lewe nooit vergeet nie, toe ek begin hierdie bevryding werk en hy begin sondebelydenis doen en ek gaan aan soos die Heilige Gees my lei en soos die Here my ook geleer het om bevryding te doen. Tydens hierdie bevryding wat ek besig is soos hy sondebelydenis doen en daai tipe dinge, het hy God gevloek en hy het God gelaster en daar was stadiums wat ek wil opgehou het, wat ek wil gestop het, wat terwyl hy sy sondebely wat ek kom lei, praat ek natuurlik met God in my gees en my hart, my skape sal die herder stem kan hoor, so ek word baie gelei deur die stem van die Heilige Gees oor hierdie persoon wat voor my sit en toe hy God so laster en vloek, het ek vir die Here in my gees en my hart gesê, Here almagtige God, ek gaan hierdie bevryding stop, ek kan nie se wel oppak en huis toe gaan, hierdie persoon is gedoem vir die hel, hoe vloek hy jou, hoe laster hy jou, en weet jy wat die Heilige Gees sê vir my, Koert, gaan aan, ek sal dit in my lewe nooit vergeet nie, en weet julle wat, ek het aangegaan, en op die oude van die dag het ons met bloedverbonde gewerk, en die man wat voor my sit het, iewers op skool, ek dink het was 'n matriek, het hy met 'n ander vriend op skool 'n bloedverbond gemaak, hulle het al twee hulle vingers gesny, en toe het hulle 'n bloedverbond met mekaar, die vingers teen mekaar gedruk, en 'n bloedverbond met mekaar gemaak, en daai vriend, het op die einde van die dag, ek dink het was in Pinetown of in Pietermaritzburg, het daai vriend van hom, wat hulle bloedverbond mee gemaak het, dood vir ongeluk, en op die einde van die dag, toe hy daai bloedverbond aan die Here bely, en hy vra vir die Here vergifnis, vir genade vir daai bloedverbond, toe maak die Heilige Gees, hierdie man wat voor my sit, verlos en vry, van daai, dit was toe op die einde van die dag, 'n afgestorwe gees, die vriend wat dood vir ongeluk het, daai bloedverbond was 'n geestelike reg, vir daai afgestorwe gees, om deel van hierdie ouetjie wat voor, hierdie man wat voor my sit, hierdie seun wat voor my sit, sy lewe te kan wees, en toe hy daai bloedverbond bely, toe maak die Here, toe vergewe die Here om die Here verlos, en maak daai ou vry wat voor my sit, daai ouetjie geweet wat hom tref nie, en weet julle wat, ek het daai dag in my lewe besef hoe massief en groot God se genade werklik is, hoe groot sy barmhartigheid is. En ek kan onthou, ek ry terug van die Vrystaat af wat die Here vir my sê, ek sê, Here, ek het nie woorde vir jou nie, ek weet nie wat om vir jou te sê nie, ek kan nie glo wat ek vandag deur my oë gesien het nie. En die Here sê vir my, Koert, moet nooit, maar nooit 'n persoon op sy uiterlike oordeel nie, nooit ooit nie, alles gaan oor die siel en gees, jy moet by die wortelprobleem van 'n persoon se probleem uitkom, en daai dag het die Here vir my gewys, al vloeke ou hom, al laster hy hom, weet jy wat nie, as daai persoon nog nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het, verlos en vry, bevryding ontvang het, siel en gees verlos en vry gekom het, en by 'n kerk opgetree waar hy gesuiwerde siel, gees en vlees nie, dat daai persoon in gevangenskap en Satan misbruik daai persoon as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. En ek wil vandag vir julle sê, daar het ek gesien hoe massief en groot God is en hoe kan 'n afgestorwe gees deur 'n persoon manifesteer wat hy God vloek en laster en selfs 'n demoon van Satan ook. Verstaan jy, Satan haat God, hy haat Jesus Christus en hy is net daar om te steel, te slag en te verwoes en uit te roei volgens Johannes 10:10. En ek wil vandag vir jou sê, daar het ek geleer, om nie my eie kop te volg, na myself te luister, of na ander mense, of toe te laat, dat Satan my kop vol leens prop nie,
maar om te luister na die stem van die Heilige Gees. Daai dag het ek besef hoe groot God se genade werklik is, hoe groot sy barmhartigheid is, en hoe lief hy vir ons is, en dat hy ons baie beter verstaan as wat ons ooit in ons lewens kan dink. Die Here wys vir my, daar het hy in die tuin van Getsemane vir Simon Petrus sê, waak en bid, want jou gees is sterk, maar die vlees is swak. Daar het Simon Petrus ook vir Jesus gesê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf. En Jesus het ongeduid om sê, sien jy, voor hy haan kraai, gaan jy my 3 maal verloon, en alles het precies net so uitgewerk, en daar die Here vir my kom wys, en vir jou kom wys, ons dink ons is in beheer, ons is nie in beheer nie, en dis ook om 'n boom word as hy vrugte geken, en hierdie meisken wat God so laster, en neerhalend praat van hom, en haarself so ontbloot, wat sy bespotte maak van ons geloof, en van die drie enige God, wys vir my, wie is binne haar, daar moet 'n wortelprobleem in haar lewe wees, my liewe broer en sister, en dis waarna ek kyk, dis waarna ek waarop ek konsentreer, en dis ook om ek kan bid vandag, Vader, vergewe haar my God, want sy weet nie wat sy doen nie. Jy weet, 'n waardevolle skrif wat die Here vir my kom leer het, dat God jou nie met stokke gaan slaan en met klippe gooi, as jy nooit die echte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het. Ek het dit nou die dag in 'n ander leerstelling gedeel, ek dink het was in Satan se tyd, maar ek wil dit weer vandag graag vir julle deel. In Lukas 12, 47 en 48 sê die Here, die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak het of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word, en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. En dis absoluut die waarheid. God, ek weet die woord sê, jy mag nie laster teenoor Jesus en teenoor die Heilige Gees nie, maar ek kan vandag vir julle sê, die woord sê ook, dat ons God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, en ek kan vandag vir jou sê, as jy vandag vir God in die oë kan kyk, en hy sit langs jou, en jy vra vir hom, God, wat maak jy met so 'n persoon, wil ek vandag vir jou sê, God is 'n regverdige regter, 'n regverdige God, 'n regverdige regter, hy oordeel straf en vergelding regverdig, en hy gaan jou nie met stokke slaan en met klippe gooi, as jy nooit die echte suiwer evangelie ontvang het. Dit gaan nie net oor die wat, hoe kan ek sê, mans genoeg is om God te laster of Jesus te laster, dit gaan ook oor homoseksuele, dit gaan ook oor die wat rondhoer en rondslaap en egbreek pleeg en voorhuwelikse seks, dit gaan ook oor die wat afgodsdienst beoefen soos vrymeselary en broederbonders en satanisme en die oproep van voorvader geeste rituele. Dit gaan ook oor ander mense wat ander gelowe aanhang, soos boeddhisme, hindoeïsme, islam gelowe, mense wat aborsies doen, mense wat met diere seks het, en so kan ons aangaan. Dit geld vir almal, en dis hoe ek 'n persoon hanteer. Dis hoe ek ook nou die dag daai leerstelling wat ek vir julle gebring het van die satanis wat tot inkeer kom, vir hom sal ek presies dieselfde behandel soos ek hierdie vrou behandel, definitief. En ons werk is om te praat of hulle luister natuurlik of nie. Onthou die woord sê in Johannes 8, 34 en 36, luister baie mooi. Jesus sê toe vir hulle, luister baie mooi, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Soos hierdie meisje wat bereid is om God te laster, soos jy wat miskien in homoseksualiteit vasgevang is, of jy wat in voorhuwelikse seks vastgevang is, of egbreek pleeg, of rondhoer, of abortie het, of verstaan my punt baie, baie mooi, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde, luister baie mooi, maar Johannes 8, 36, so jy is 'n slaaf van Satan, as jy deur God se oë kyk, verstaan jy, as jy sonde, en elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde, dis vleeslike taal, in geestelike taal, is jy 'n slaaf van Satan, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van Satan. Maar die woord sê in Johannes 8, 36, eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees, en dis absoluut, absoluut die waarheid. Romeine 7, 20, luister baie mooi, is 'n baie diep skrif hierdie, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon, soos hierdie meisiekind, sy is miskien in gevangeneskap, vasgevang, en Satan misbruik haar as 'n vesting,
om sy vuil werk deur daai meisiekind te doen. En ek kan vandag vir jou sê, daar het God my geleer daai dag in die Vrystaat, moet nooit 'n persoon op sy uiterlike oordeel nie. En dis hoekom ek kan vandag sê, as daai meisiekind voor my sit, en sy het nog nooit die egte suiwer woord van God ontvang, sy het nog nooit siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig word volgens 2 Korintiërs 7 vers 1 nie, is sy vasgevang in ketting, sy word heel moontlik in sondes ingebore, en sy word misbruik deur Satan as vesting om al sy vuil werk te doen. Dis baie, baie belangrik. Onthou die woord van God leer vir elkeen van ons wat onsself Christene noem. Luister baie mooi, wat nie melk drink in sy geloof, maar vleis eet in sy geloof. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Oorwin die kwaad met die goeie. Met die liefde, baie, baie belangrik. Hoeveel keer leer die woord vir ons moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 maal 7 keer. Matteus 6 vers 14, 15 sê die Here in sy woord, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou ook nie vergewe nie. En ek wil vandag vir jou sê, ek wil bitterlik graag vergewe word vir al my swakhede en al my foute. En al hoe ek dit kan doen en dit kan verkry van die Here af, as ek bereid is om ander mense ook te vergewe. Om byvoorbeeld hierdie meisiekind te vergewe. Vergewe haar Here, sy weet nie wat sy doen nie, sy is in gevangeneskap. En so kan ek praat oor wit brein en swart mense. So kan ek praat oor familie, so kan ek praat oor vriende, so kan ek praat oor regering, so kan ek praat oor ander politieke partijleiers. En dit ook wil vandag vir jou sê, kyk deur God se oë. God het alles in almal geskape. En jou ware vyand, my liewe broer, suster, is in gees, nie in vlees nie. Baie, baie belangrik. As jy jouself 'n Christen noem, is jou werklike vyand in gees en nie in vlees nie. Baie belangrik. Daai oue boom het Jesus Christus vir ons kom leer word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom kan nie goeie vrugte. So maak nie saak watter persoon voor jou staan nie, of hy witbruin of swart is, of hy Afrikaans, Engels of Soto Zulu praat, of hy 'n man, vrou of 'n kind is, of hy in Israel bly, of hy in Nieu-Seeland, Australië, Engeland of Amerika of in Suid-Afrika bly, aan sy vrugte word hy geken. As jy na hom kyk en hy sê hy's 'n Christen, maar hy hoer rond, of hy is besig met homoseksualiteit, of hy heilig nie sy Sabbatdag nie, of hy steel, of hy besig met afgodsdienste of met ander gelowe, of hy doen aborsie of het seks met diere, dan weet jy mos nou met wie jy werk. Baie, baie belangrik. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Onthou, luister weer na hierdie woorde wat die Here vanoggend vir julle gee. Jou ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Baie, baie belangrik. Efesiërs 6:12 gee die Here vir julle. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Onthou, Satan kan jou geestelik aanval, definitief, baie belangrik, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis waar moorde vandaan kom, dis waar verkrachtings vandaan kom, dis waar meisiekinders, jong vrouens soos hierdie wat God laster, dit is wat Satan doen, hy misbruik haar se vesting om sy vuil werk te doen. En ek identifiseer, ek sien hom vir wie en wat hy is, maar ek beklei nie vir haar nie, ek beklei die gees in haar. Verstaan jy, ons moenie, ek sê altyd, jy moenie die man beklei nie, beklei die bal. As jy na die wedstryd, na die rugby wedstryd kyk, jy speel mos nie die man nie, jy speel die bal. Nou in hierdie geval is die speler die mens God se skepingswerk, maar die gees wat uit daai persoon manifesteer, dit is die bal, as ek dit so kan aan julle openbaar en verduidelik. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Jy lewe in 'n menslike liggaam, in 'n vleeslike liggaam. Ek lewe in 'n menslike in 'n vleeslike liggaam. Party van ons is wit, party van ons is bruin, party van ons is swart. Verstaan jy? Party van ons is vrouens, party van ons is kinders, party van ons is mans. Natuurlik leef ons in menslike liggaam, luister baie mooi. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Jesus het vir ons kom leer, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Baie belangrik, maar ons voer nie die stryd, ons beklei nie met menslike aardse wapens nie. Die wapen van ons stryd wat ons gebruik om die vyand te vernietig, is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God, wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangene om dit aan Christus Jesus gehoorsaam te maak. Baie belangrik. My liewe broer en suster, kort en kragtig wil ek vandag vir jou sê, bid saam met my, vergewe daai meisiekind,
Vergewe haar, want sy weet nie wat sy doen nie. Bid saam met my vir die Vader, dat die Here haar sal vergewe, want sy weet nie wat sy doen nie. En dat ons die Here sal vertrou, en die oordeelstraf en vergelding kom hom toe. Dat die Here nie vir Satan daai satisfaksie sal gee, om hierdie meisjekind se siel in die grond te vertrap, en te verwoes nie, maar dat die Here geleentheid en kanse vir haar sal gee, om die egte suiwer evangelie te ontvang, om verlossing vry te kan kom van die wortelprobleem, die geestelike wortelprobleem in haar lewe, siel, gees, vlees, verstand en hart, gereinig te kan word, dat sy sondebelydenis en bevryding sal ontvang, dat sy witter as sneeu gewas sal word, soos ons Vader, soos Jesus Christus, die prys vir almal van ons kom betaal het, vir almal is daar genade, onthou, Jesus is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, en hy is waardig om die boek te oop te maak, hy is waardig om die seels te breek, en hy is die een wat is en wat was en wat kom, en ek sê vandag vir jou, die Here het nooit sy rug op my gedraai nie, en so sal ek nooit my rug op niks en niemand hier buiten draai nie, of jy Satanis is, wat jou vingers, wat 'n bloedverbond, 'n kontrak met Satan gesluit het, en of jy met diere bloedoffers gemaak het, en saam met diere seks gehad het, en 'n hele klomp seksuele vriendinne en vriende gehad het, want dis wat Satan doen, hy misbruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Ek kan vandag vir jou sê, in my lewe, in my 8,5-9 jaar se ondervinding, wat ek saam met die Here pad stap, daar is nie 'n groter krag as die krag van die Heilige Gees, die noord-oos-suidwes, daar is geen limiete, geen perke aan die almag en krag en glorie van ons almagtige God, en ek wil vandag vir almal van julle bid, vir julle bid en vir julle vra, dat julle met wysheid sal praat en optree, nie op die oog af sal oordeel, na die vlees sal kyk jy, maar ook in gees, en verstaan en weet, as enige persoon op jou pad kom, maak jy saam wie en wat hy is nie, as hy nooit bevryding ontvang het, en sondebelydenis gedoen het, en siel en gees volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, gereinig is, of deur God wonderbaarlik verlos en vrygemaak is, of wat die persoon deur bevryding gegaan het, die wil ek vandag vir jou sê, jy moet 100% weet, met wie en met wat jy werk, want dis wat gebeur, ons mense, baie van ons mense, drink melk in ons geloof, ons eet die vleis, en ons sien nie hierdie dinge raak nie, en dis ook om ons land lyk soos hy lyk, dis ook om hierdie wêreld lyk soos dit lyk, want die mens wil God speel, die mens, nie myself en I wil in beheer wees, en ons verstaan nie, baie van ons verstaan nie die geestelike aspekte, Satan maak ons geestelik blind en doof, en ek wil vandag vir alle christene sê, wat vandag na my luister, alle kerke, maak die saak, as jy in Jesus Christus glo, om aan bid as verlosser en saligmaker van jou lewe, dan vat ons hande saam, en ons bid die aardbol aan die brand, maar ek wil vandag vir julle sê, die tyd het gekom, dat ons sal leer stil bly, en toelaat dat die Heilige Gees die praatwerk tussen ons allemaal begin doen, ons is te veel, ons wil self oordeelstraf en vergeld, en ons allemaal hardloop net, met soos 'n bus sonder brieke, hardloop ons in richtings, en ons praat, en verkondig, en vervloek, en sê sleg, ons wil God se werk doen, en dit is waar die grootste probleem is, dit is tyd dat ons as christene, as kerke, totaal en al stil raak, en toelaat dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, 1 Korintiërs 1 vers 10 sê die Here, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees, he. Ons moet allemaal eensgesind wees, en dit is baie, baie belang, weet jy hoe baie bid ek vir die Here om ons te help, om as 'n eenheid saam te beweeg, dat hy ons as 'n eenheid wees saam sal sit, maar op einde van die dag moet ons bereid wees om te luister, stil te bly en te luister wat die Heilige Gees sê, en as ons daar foute gemaak het, dit te erken, ons koppe te laat sak, sondebelydenis te doen, bevryding te kan doen, en God in die oë te kan kyk, en God toe te laat, om in ons gees, in ons harte, in ons gesinne, ons families, ons huwelike, ons kerke, dat die Here sal ingryp, en bonatuurlik sal intree en optree, en vir ons die oorwinning sal gee, ons sal triomfeer, oor ons vyande hier buiten, want ek kan vandag vir julle sê, hoe nader ons kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan hierdie lastering plaasvind, en as ons dit verkeer beklei, is ons deel van die probleem, vergewe haar Here, ons moet bid, vergewe haar, wat hulle weet nie, wat hulle doen, hulle is totaal en al in geestelike gevangenskap, en vandag het ek vir julle kom wys, hoe die Here vir my geleer, hoe kyk ek, moet nooit op die uiterlike van 'n persoon oordeel nie, kyk om in gees, en maak seker jy luister na die stem van die Heilige Gees, jy sal nooit weet wat is die waarheid, as jy nie met die Heilige Gees kan praat nie, my liewe broer, sister, dankie vir die voorreg, of vanoggend hierdie woord, hierdie wysheid met julle te kan deel, mag God hierdie saad, wat so pas in jou hart geval, mag die Here dit behoed, bewaar en beskerm, kunsmis in water gooi, en daai lande in oes,
as die saadryp is. Dis verskriklik belangrik. Mag die Here jou styf vashou en mag jy ophou melk drink in jou geloof. Nie stagneer in jou geloof nie, maar vleis eet. 'N Honger, mag God die honger in jou hart terugsit om regtig te eet en te groei en te seker te maak jy's reg as daai trompet blaas en Jesus Christus kom af. Ek prys die Here vir die voorreg om hierdie woord te bring. En ons bid en ons tree op met wysheid. Baie baie lang. Mag die shalom vrede van ons almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Mag daai vrede, daai shalom vrede oor elkeen van ons poel. Mag die Here ons vergewe, ons versterk, ons paai vir ons gelyk, maar mag hy beheer vat. Mag Jesus sy hande op elkeen van ons lê, ons diensbaar en bruikbaar maak, ons oprig. Mag hy 'n kroon op elkeen van ons se koppe sit en ons help om ons lampe vol te maak, die lig te laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Mag die Here ons help om sout te wees, wat sout wat in die hart van mense werk en help ons Here om geestelik te kyk, geestelik en nie vleeslik nie. Help ons om deur u oë na die wêreld te kyk. Gee ons die nodige krag en wysheid om op te staan en praat hierdie woord, want die woord is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad en laat die Here se gees oor ons sal kom, laat die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, Here sal intree, sal optree ook in ons hart. Maar hierdie boosheid wat homself, hoe kan ek sê, so arrogant ag om vir ons God bespotlik te maak en te laster, mag die krag en die oordeel, straf en vergelding van ons almagtige God optree en intree teenoor hierdie boosheid wat in hierdie meisiekind is, wat God so verneder en ons geloof is 'n grap van maak. Mag die Here Vader vergewe haar, want sy weet nie wat sy doen nie, maar ek bid vir geleenthede en kanse, Here, dat U sal ingryp in haar gees en hart, dat U haar so hard op haar knieë sal neersit, dat die fondamente van Satan se koninkryk sal skud. Dat U sal aanraak, waar die geleentheid en kans sal gee om die seun van die allerheilige God, die Messias, die Christus, Immanuel God by ons, dat sy die man van Nazareth sal ontmoet en dat sy sal opstaan vir geregtigheid en regverdigheid, haar foute aan die wêreld sal erken en bely, Here, ek pleit vandag by U vergewe, want sy weet nie wat sy doen. Dis Satan wat haar misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen en ek sien hom vanoggend vir wie en wat hy is. Vergewe haar, Here, sy weet nie wat sy doen nie. En ek wil vanoggend net afsluit wat ek vanoggend vir elkeen van julle wil sê. Moenie kwaad vir geld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. Ek wil vandag as ons kyk na Adidas byvoorbeeld, daar's baie Christene wat vir Adidas werk. Daar's baie vrouens en kinders wat afhanklik is van die inkomste wat hulle kry. Ons kan ons nie almal met stokke slaan as een persoon skuldig is nie. En ek wil vandag vir sê, dis waar ons met wysheid moet optree. Los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Moenie kwaad vir geld nie. En moenie met klippe gooi nie. Moenie self 'n klip op telling gooi nie. Moenie jy die lyn in die sand trek nie. Los dit vir die Here en wees getrou en gehoorsaam en tree altyd met wysheid op. Dankie my liewe broer en suster, dankie my vriend en vriendin, landsgenoot vir die voorreg om vanoggend hierdie woord uit my hart uit te breek en op die tafel te sit. Mag jy groei, mag jy leer, mag die Here hierdie saad behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi, hierdie land inhoes as die saad ryp is. Mag die Here vandag die prop uit jou ore uitdruk, die skille van jou oë af laat val. Mag die Here jou hart ontvanklik maak, mag hy jou oortuig deur die krag van die Heilige Gees wat in en om ons lewe om te bekeer. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. En bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Ek prys julle, dankie, mag hierdie dag vir julle geseend wees. Vrede word vir julle toegewens in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Amen.